Goeiedag. Ek vertrou dat ons tyd saam vandag sal spreek tot jou denke, jou hart en jou siel. Na sy opstanding het Jesus verskeie interaksies waar hy gelaaide vrae vra. En met dit in gedagte, kom ons lees vandag sy skrifgedeelte saam. En twee van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 mijl van Jerusalem af was, met die naam van Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Maar hulle oë is weerhou, sodat hulle hom nie kon herken nie. En hy sê vir hulle, watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle bedroef? En die een, wie sy naam Kleopas was, antwoord en sê vir hom, is u alleen 'n vreemdeling in Jerusalem en weet u nie van die dinge wat in hierdie dae daarin gebeur het nie? En hy sê vir hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Jesus, die Nasareëner, wat 'n profeet was, wat kragtig in werk en woord voor God en die hele volk. En hy sê vir hulle, moes die Christus nie hierdie dinge lei en sy heerlikheid ingaan nie? En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge waarop op hom betrekking het. Daarop kom hulle na by die dorp waarin hulle op reis was. En hy het gemaak of hy verder wou gaan, maar hulle het by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand en die dag het gedaal. En hy het ingegaan om by hulle te bly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank. En hy breek dit en gee dit aan hulle. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken en hy het uit hulle gesig verdwyn. En hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandende in ons, toe hy met ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na Jerusalem terug en vind die 12 en die wat saam met hulle by mekaar was wat sê, die Here het waarlik opgestaan en het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breking van die brood. Nou hierdie vertelling van Lukas is een van my gunstelinge. Die gebeure is ryk en uitnodigend en presies soos wat die lewe saam met God dikwels is. Nou dink jou in. Twee persone, Kleopas en ons vermoed sy vrou, is op pad uit Jerusalem. Jerusalem, die plek van ontnugtering, van teleurstelling en vir hulle verwarring. In Jerusalem het daar in hulle 'n hoop opgevlam toe hulle Jesus hoor praat en sien wonders doen. Hulle het geglo dat hy die Messias is wat hulle sou red en vrymaak. Maar 3 dae terug sien hulle hoe hulle redder en daarmee ook hulle hoop doodgaan aan 'n kruis. En hulle is op pad na Emmaus, 'n plek van ontvlugting. Maar is op hierdie pad wat hulle 'n oënskynlike vreemdeling ontmoet en hy vir hulle vra, waaroor praat julle? En eers gee hulle net 'n kort antwoord, maar Jesus vra hulle verder uit. En so begin 'n heen en weer interaksie. Nou hierdie gedeelte is een van my gunsteling, omdat die uitnodiging so sterk daarin is, om alles wat ons beleef, met God te deel in gebed. Nou die twee het nie geweet nie, maar hulle is besig om met die eenste Jesus te praat, waaroor hulle rou. Hulle is besig om te bid. 'N paar jaar gelede is ek en my vrou saam met 'n groep vriende in 'n gewapende roof gewees by 'n vriend se huis. En toe die rowers uiteindelik daar weg is en ons mekaar kon losmaak, het die sekuriteitsmaatskappy opgedaag, ook saam met traumaberaders. En hulle het ons laat sit, tot verhaal kom en hulle het ons gevra wat het gebeur. Ontlonding word dit genoem. Om die emosie wat hier binne opgekrop was, om dit wat ons beleef het, om dit aan uiting te gee. Nou ons aanvanklike emosie was 'n warboel van skok en van woede en van bedinging wat ons gedink het as ons maar nou net dit sou gedoen het. Die besef dat ons nie kon teruggaan nie en nie dinge verander nie het ons magteloos gelaat. Nou dis soortgelyke emosies wanneer jy verlies beleef. Nou, ek gesels onlangs met 'n jong kind oor hoe sy gebed beleef. En sy vertel hoe sy elke dag vir die Here dankie sê vir al die mooi dinge in haar lewe, vir haar familie en haar skool en haar maatjies. En ek vra haar of sy soms ook vir die Here sê
hoe sy voel, as sy hartseer is. En sy dink so 'n bietjie en antwoord toe, nee. En ek vra hoekom? Want, sê sy, ek is skaam. Na haar eerlike antwoord het my geraak, omdat sy daardeur ook 'n spieël vir ons opbou. So dikwels loop ons met vrae en met frustrasies en wonders rond wat in ons woed, sonder dat ons met die Here daaroor praat. En dalk is jy, soos ek, ook skaam of onbewus van die impak wat dit het op ons lewe. Maar steeds in hierdie ontmoeting van Jesus met hierdie twee, sien ons hoe hy belangstel in ons belewenisse. Die Christelike skrywer Trevor Hudson sê tereg, dat wanneer ons met God deel wat ons beleef, is dit nie dat ons aan God inligting gee nie. God weet immers alles, maar ons gee aan God toegang tot ons lewe. En hier is dalk iets om aan te dink. Waaroor praat ek nie met die Here nie? En waaroor is dit so? Nou twee voorstelle van hoe jy met God kan gesels. Sommige mense vind dit helpvol om 'n oop stoel daar te sit waar jy bid en dan met die Here 'n gesprek te hê, soos een vriend tot 'n ander. 'n Tweede moontlikheid is om jou gebed neer te skryf en dan ook daarin te sien hoe wat in jou aan die gebeur is, ook nou vorm kry op die papier. Ek wil jou uitnooi om vandag so 'n gesprek te hê oor dit wat jy werklik beleef. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U in al die detail van ons lewe belangstel. Vandag wil ons dit by U voete kom neersit, wat ook al ons so swaar aandra. En Here, dankie vir die vrede wat U vir ons gee wanneer U ons daar kom ontmoet. Amen.